Bye, welkom bij die Vita Day WordCon. Ja, ik wil niet zien met die vorige video. Ik wou nu nog praten verder over die gedeelte en toen lei my phone en na die gesprek, toen kon ik net niet aangaan met daar die video nie. Toen ik besluit ek stop om so met daar. So, ek hoop nie ek ontwrig jou te veel nie. Maar toe maar wat, dit is mis nou maar so. Ons die woord is nog steeds kostbaar en jy kan nog steeds lees al, jy weet, is die videoekie al af. En ons gaan net aan met waar ons laas was en in dit groei daar 'n klomp dinge in ons hart en in ons gedagtes rondom die woord van God. Lukas 21, profetiese rede, begin met vers 25 en daar sal tekens wees aan son, maan en sterre en op die aarde benauwdheid van nasies in hulle radeloosheid wanneer see en branders dreen. Nou, onthou toe ons begin het met die profetiese rede, toe sê ek maar, daar was een gedeelte in die tekst waar mens kon nie lekker onderskei. Praat Jesus van die verwoesting van die tempel of praat hy van die einde van die aarde, die verwoesting van die aarde, die koms van Jesus Christus wat die einde van alles sal inlei nie. Praat hy daarvan. En jy kan nie, toe sê ons, toe eindig ons daar die video, dit was toe ons gedoen het, profetiese rede, hoofstuk 21 vers 5 tot 19, toe sê ons, ja, dit is, ek denk nie, dit is die een of die ander ene nie, hy praat van die tempel, maar terwyl hy praat oor die tempel, sien hy ook die weier prentjie. Maar nie net van sien die weier prentjie nie, die beginsels wat van toepassing is op die gebeure rondom die verwoesting van die tempel in Jerusalem, is ook die beginsels wat van krag is op al die gebeure oor die eeuwe heen tot en met die wederkomst van Jesus. So, mens kan baie uit die tempelsituasie leer oor baie ander goed. Nou, ons het ook in nog een videokie daarna ook weer gesê en onderstreep, en ek wil net, jy moet het sien, dat, jy weet, jy kyk nou, Jesus sien die hele kosmiese gebeure van begin tot einde. Ek en jy kan nie, ons kan nie hier sien tot middagete vanmiddag nie. Ons weet eers wat gebeur in die volgende 5 minute nie. Maar Jesus sien alles, die begin tot die einde. Hy is nie net die begin tot die einde nie, maar hy is ook in die begin en in die einde, al is het nog nie die einde nie. Dit is die hele fenomenale ding van Jesus. So, en hy praat nou oor die benauwdhede wat oor die aarde sal kom, so dit is nie net die benauwdhede as gevolg van die verwoesting van Jerusalem in 70 na Christus deur die Romeine nie, en, maar dit wat ons daaruit leer, maak ons ook van toepassing tot en met die finale einde van die wereld. En dan sê Jesus, net soos wat God sy oordele oor Jerusalem sal uitgiet in 70 na Christus, en dat geweldige benauwdheid oor die mense sal bring, en mense deur die skerpte van die swaard doodgemaak sal word, en weggevoer sal word, en die wat dan nabe is, moet vlug, en as jy, jy weet, buiten die stad is, moet nie ingaan, as jy in die stad is, gaan uit, en as jy in Judea is, vlug in die berge. Nou, net so sal dit wees, in die tye tussen waar Jesus nou praat, en die wederkomst van Jesus. So God sal deurlopend sy tussentyd sy oordele oor die nasies uitgiet. En dit sal meebring groot benauwdheid op aarde. Dis waarmee ons nou besig is. Jy weet, dis vir my so kostbaar, jy lees hierdie woorde 2000 jaar terug, deur Lukas neergepen uit die mond van Jesus. En jy besef maar hoe aktueel is dit nie net in daardie tyd nie, maar in die geskiedenis van daardie tyd tot nou, maar ook nou in ons moderne, sogenaamde hyper-postmoderne lewe. Hoe aktueel is hierdie woorde en hoe precies is dit in die vervulling. En mense se harte beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom. Ja, hulle beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom. Die dink, joh, dit is so die tyd waarin ons lewe, maar is nie net nou die tyd nie. Dis van het Jesus hierdie woorde gesê het tot nou en tot die wederkomst. Is dit relevant, want die kragte van die hemel sal geskit word. Wie skit die kragte van die hemel? God.
God kent die krachten van die hemel. Je weet, het is niet die duivel niet. Het is God wat het kent. En dan zal hulle die seun van die mens zien kom in een wolk met groot kracht en heerlijkheid. En dan zal hulle, wie hulle, die mens op die aarde, zal die seun van die mens zien kom. Ek onthou jare terug was ek op een program op RSG met Derek Gardner, wat die omroeper was, en die programmiekie was Pleisters vir die Siel, en op een stadium in een van die programme toe vraag hy nou vir my, want dit was die ooreenkomst is, hy vraag impromptu vraag, wat ek nie op voorbereid is nie, en dan hoor ek dit as die mense wat nou luister na die radio-uitsending dit ook hoor. En so dan moet jy dus half op jou voete antwoord. Die van julle wat nog kan onthou jare terug toe die program uitgesaag is. En een van die vrae wat Derek toe nou vraag is, hoe sal die wederkomst van Jezus gedek word deur die NISA-agentskappe in die wereld? Ja, ek onthou die vraag, want dit was vir my die snaakse vraag. Maar die waarheid is, denk jy vir een oomblik, daar gaan een NISA-agentskap die gebeure, die wederkomst gebeure dek. Jy weet, met die camera en iemand, en ons kyk nou, ons is nie seker wat het is nie, daar is nie een manier nie. Die oomblik wanneer Jezus verskyn, dit is, daar was nog nooit so'n dag in die skepping van die heelal nie. Die oomblik wanneer Jezus verskyn, dit is die oomblik wanneer alles stop. Alles stop. En dit is waar die mense wat verlos is deur die bloed van Jezus weet, dat hulle finale heerlijkheid het aangebreek. Maar die wat Jezus weerstaan weet, dat hulle finale oordeel is op hande. Niemand gaan passief sit en die wederkomst van Jezus net sê, my wereld nie. Wonder wat dit? Allemaal sal precies weet wat het is, want dan stop God die heelal. Dit is een geweldige groot ding, nee? Ja, goed. En as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing nabij is. So, watse dinge begin gebeur? Wel, die tekens dat die wederkomst van Jezus aan die kom is. Nou, onthou nou, hulle het nou gepraat oor die tekens van die verwoesting van die tempel en Jezus het gesê, wel, as sekere tekens wat wanneer julle gerugte van oorlog hoor en jy weet, en so, dan is het nog nie so nie, dan is het nog nie dit nie. So, moet nie mislei raak nie. Sê, maar wanneer julle sien dat die leers kom om Jerusalem, dan weet julle dis nou. En nou, dieselfde hier is, daar is 'n aanloop en 'n oploop. Die jimmele word geskit. God skit dit. God oor eeuwe heen en ook nou in die tyd waar ons is, skit God die jimmele so dat mense kans kan kry om te draai, want die mens dink hy is God en hy is nie. En hy is verwaand en arrogant in sy selfwaan en selfmisleiding. So, dan skit God en hy giet sy tydelike tussentydse oordele oor die nasies van die aarde uit, nie net Israel nie, oor die nasies van die aarde. Dit word genoem, in 'n ander deel van die Bybel word het genoem, die goedertierenheid van God. Goedertieren, hoekom? Wel, omdat God hulle kans geen om te draai, want daar kom 'n finale oordeel, waar daar geen goedertierenheid, geen genade sal wees, vir die wat die gesag van God weerstaan nie. So, God gee, selfs in die uitgiet nou, gee God die mens kans om te draai. Die hele situasie tussen Rusland en die Oekraïne is deel van God wat die aarde skit. Die hele COVID ding en gaan so aan, jy kan nou so aan, is God wat die aarde skit, is nie niet nie. Dit kom al eeuwe aan, God het nie nou begin om die aarde te skit nie. Of in die 1900s met die Eerste Wêreldoorlog en die Tweede Wêreldoorlog nie. God skit al vir eeuwe lang skit uit die nasies van die aarde, maar daar is 'n streep in die sand. Waar God gaan sê, nou is die tyd volbring. Dis nou vol. Dis nou die einde. En so Jezus sê, vir die gelowiges, so, daar is een manier hoe die wêreld dit beleef. Die wêreld beleef dit en hulle harte beswyk van vrees. Die gelowiges beleef dit en weet dat hulle verlossing naby is. Sien jy die verskil?
Nou, dit is natuurlijk een dead giveaway wanneer die gelovig is. In hierdie wereld, hierdie goeder sien, en saam met die wereld, beswyk die gelovige se harte van vrees. Wat beteken, dat hulle oë is nie op Jesus nie. Hulle verstaan nie die ekonomie van God nie. Verstaan nie die bestuur en gesag en koninkryk van God nie. En dit is hoekom ons vloei net met die wereld saam. Ons het niks anders om te sien nie. Al wat ons hoor is wat die wereld hoor en al wat ons sien is wat die wereld sien. Ons het visie en gehoor en sensitiviteit en aanvoeling met die geest van God verloor. Wat een tragedie vir mense wat daarop aanspraak maak dat hulle disippels van Jesus is. En Jesus lig sy disippels baie duidelik in om te sê, dit is die goed wat gaan gebeur. En dis een deurlopende ding, hulle dit al beleef in hulle eie leeftijd en recht deur die eeuwe, daar was nog nie een eeuw op die aarde, na die uitspraak van hierdie woorde, waar hierdie goed nie gebeur het. En so Jesus sê, maar as julle sien, dit gebeur en die hemele word geskud en die aarde word geskud, weet dat die koms van Jesus is nabij. Nou nabij is een baie relatieve saak. Vir wanneer dit is onderwerp van bespreking is tussen God en mense. Kom ek verduidelik, want een mens se begrip van nabij of jonk of oud, een mens se begrip van oud en een mens begrip van hele lewe lang, is so beperk, en so ingeperk, en so geradbraak, dat, jy weet, ons sal sê, iemand is oud, ek weet net, hang af vir wie jy vraag, as jy vir een tiener vraag, dan sal hulle sê, enig iemand van 40 of op, is oud, jy weet maar, wat is oud? Oud is 50, 60, 70, 80, nee, Jenny, 80 is hom nou, jy weet. En weet ook, as nou ergens een oom en een tannie wat sê, wie noem jy oud? Maar kom aan, oom en tannie, jy is oud nou, jy weet, kom aan, jy is nou nie 18 nie. En as jy jouself moet vergelyk met toe jy 18 was, is jy nou stokhoring oud. Dis vir ons oud. As jy na God toe moet gaan en vraag vir God, wat is oud? Dan gaan jy net een helemaal aan antwoord doen. En hoe is dit wereld uit mekaar uit? So as jy vir iemand vraag, jy weet, wat is gauw-gauw? Dan sê iemand, gauw-gauw is seker so binnen die volgende 5 minute of so. Want ons leweke is net so kort. Een hele lewe vir ons is net so. Maar God wat geen begin het en geen einde nie, vraag vir hom, wat is een hele lewe? Heeltemal aan een antwoord. Vraag vir God, wat is gauw? En God sê, gauw, ek weet nie, gauw, 1000, 2000, 3000, 4000 jaar, gauw. En jy gaan, gauw, is jy laf? Wel, 1000 jaar is vir God soos 1 dag. Is net, sy begrip van tyd, is dit heeltemal anders te. En, ja, en dis belangrik om hierdie goed raak te sien. Jy weet, ons kyk na ewige uitsprake van God vanuit een menselike perspektief. Die hele uitspraak verander wanneer ons het vanuit Godse perspektief kyk. Dan verander alles. Nou sê die mense, ja, maar Jezus sê, kyk, ek kom gauw. En is nou al 2000 jaar en hy het nog nie gekom nie. 2000 jaar, ek bedoel, betuig ons, as jy 10 minuten laat is vir vergadering, dan merk jy jou as een weesig. Jy is laat. As jy met God werk, Godse manier van dinge doen, en wat is moontlik en onmoontlik, en ons sin is net so verskillend. Jy moet dit oplet. Jy moet dit raak sien en verstaan. Want ons het nou met God sy uitsprake te doen. Nie met die mens. So, ja, so Jesus sê vir die gelowiges, as hierdie dinge begin gebeur, hef julle hoofde,
julle koppe op, kyk na boon toe, nee, kyk na boon toe, weet julle, soos wat klink dit, as Jesus dit sê, ek wil het gauw vir jou lees, die van julle wat nou vinnig is, en sal dan weet waar gaan ek nou lees, maar een van Paulus' briewe, hy sê, as julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarboe, waar Christus is, en aan die rechterhand van God sit, bedink die dinge wat daarboe is, en nie wat op die aarde is nie. En dit is precies wat Jesus vir hulle sê hier. Hy sê vir hulle, man, as julle hierdie goed sien, kyk dan na boe en hef julle hoofde op, kry jy ander perspektief, dit help nie, jy sit met jou oor teen die mond van die wereld nie. Dit help jy sit met jou oor hier in die stof in vasgebore nie. Hef jou oor op, jy is deel van die koninkryk van God. Kyk na die perspektief van God. Nee, bemoedig mekaar daar en verstaan dat daar een wereld is boe hierdie wereld en weet dat julle verlossing is nabij. Die dag van die verskyning van Jezus is vir julle soete verlossing van julle levens. Vir die wereld is dit die grootste verskrikking van hulle bestaan. Daar is twee werelde hier, twee perspektiewe. En as jy deel is van Godse koninkryk, he Godse perspektief. Moet nie gaan karring en gaan sit in die vure van ander mense en die wereld nie. Kom laat Christus oor jou skyn. Dis die belangrike boodskap hierso. En toe vertel hy hulle gelykenis. Hy sê, let op die vyeboom en al die bome, net soos hulle bot, weet julle van julle self, as julle dit sien, dat die somer al nabij is. So moet julle ook weet, dat die koninkryk van God nabij is, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur. Nou, hierdie beginsel was waar op die hele gebeurtenis rondom die verwoesting van die tempel in Jerusalem. En ons het gesê, maar dit was in die verlede, dit was in die geskiedenis. So, dit het gebeur 70 na Christus, 35 jaar na hierdie woorde gesprek is, maar die beginsels van dit wat Jesus vir hulle leer rondom hierdie situasie, is ook van krag vir dit wat nog moet gebeur, namelijk die wederkomst van Jesus Christus. So, tussen die verwoesting van die tempel, en die wederkomst van Christus, hierdie tyd tussenin waar ek en jy onszelf nou bevind, is hierdie beginsels absoluut van krag en waardevol. So leer dit ken, omhels dit en wandel daarin. En dan sal jy sien waarvan God praat. So, Jesus sê nou vir hulle, julle weet, leer hulle, julle kyk na die natuur, as julle nou wil weet oor die seisoene, so moet julle ook weet dat die koninkryk van God nabij is, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur. Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verby gaan, voordat alles gebeur het nie. Nou, hierdie uitlating is een baie, baie belangrike uitlating. So kom ons staan stil, al is dit nou die laaste ding wat ons doen vir hierdie video, kom ons staan hierby stil. Ek het in Oekraïne een ou gehad wat vir my gesê het, een dokter, een Oekraïnese dokter, wat vir my gesê, dis die rede hoekom hy atheïs is, want Jesus sê vir hulle, dat hierdie goed, alles gebeur, voordat hulle sal sterwe, die mense wat hierdie hoor. En dit het nog nie so gebeur nie, dit het nie gebeur in hulle leeftijd nie, hulle is dood, die wederkomst van Jesus het nog nie plaasgevind nie, en daarom kan hierdie woorde nie waar wees nie, daarom glo hy nie dat Jesus is, wie hy gesê het, hy is nie. En baie ander gelowiges in tussentijd het ek nou al gehoor hoe struikel hulle oor hierdie uitlating. So kom ek, lees net dit klaar, lees die laaste twee versies klaar, die perikoop net klaar. Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verby gaan voordat alles gebeur het nie. Die hemel en die aarde sal verby gaan, maar my woorde sal nooit verby gaan nie. Nou, onthou, toe ons begin het met Jerusalem, toe sê ons, daar is een gedeelte in die tekst waar ons nie seker is, praat Jezus nou specifiek van Jerusalem, of kyk hy nou weier na die groter prentjie wat die disciples nie kan sien nie, en kyk na die einde van die aarde, nie die einde van die tempel nie. En ons sê, maar ons dink, is beide, want die beginsels van die een is ook van toepassing op die ander een, so daar is so vaadeel daar. Nou hier het ons ook met een soortgelijke saak myns insiens te doen, want Jezus sê vir hulle, dat in hulle eie leeftijd sal hulle sien hoe skud God die hemele. En hulle sal sien dat die tempel verwoes word en God die hemele skud.
Hierdie geslag sal sekerlik nie verby gaan voordat alles gebeur het nie. Het God, het Jesus bedoel die wederkoms? Het hy bedoel die wederkoms? Of het hy bedoel die verwoesting van die tempel en die feit dat God die hemel skud en die crescendo culminatie daarvan is natuurlijk die wederkoms? Nou, ons weet dat die disciples het dit so verstaan. Hulle het verstaan dat Jesus sê, hy sal terugkom, dat alles sal gebeur in hulle leeftijd. En dat het later jare, nie baie lang na hierdie nie, het dit omtrent 15, 20 jaar na hierdie, as ek nou so vinnig onthou, het dit groot probleme in die kerk veroorsaak. Want van die gelowiges het begin sterwe. En Jesus het nog nie teruggekom nie. En dit is hoekom ons die gedeeltes kry in 1 Tessalonisense 4 wat praat oor die wederkoms. En dit is hoekom ons gedeeltes kry in 1 Korintiërs 15 wat praat oor die wederkoms. Want dit was 'n geweldige belangrike saak. Die mense sê, maar Jesus het dan gesê, dit is in ons eie leeftijd. En nou begin die mense sterf en Jesus het nog nie gekom nie. Is hierdie mense wat sterf voordat Jesus kom, ons enigszins achter nou. En so aan, al sulke vrae vir die apostels gevra en hulle het geantwoord uit daardie konteks uit. Maar ek dink, dit is duidelik, dat Jesus sê, hierdie geslag met wie hy nou praat, dat die actuele van die eindtijd, want die eindtijd het begin met die opstanding van Jesus, en eindig met die wederkoms, en dat hierdie dinge waarvan Jesus gepraat het, sal binnen in hierdie geslag, met wie hy praat, manifesteer, al hierdie dinge wat hy gesê het, sal binnen in hierdie geslag manifesteer. Nou, dit het ook, en dit is nog steeds besig om te manifesteer, maar die uiteindelike saak, waarvoor ons dan nog waag, is die wederkoms van Jesus Christus. En in 95 na Christus, hoor ons dat Jesus vir die gelowige sê, kyk ek kom gou, hy wat getrou bly tot die einde toe, sal die kroon van die lewe ontvang. Dat het nog steeds gou is in Godse begrip en perspektief. Ja, belangrike stukkie daar.